Hallo, welkom hier so by Farmspace. Right, ons is hier so by die Kwêla Dorp van die Jaar. Kroonstad se makietie hier by Trio. Nou ja, ons kuier hier by FS Agri. Gaan met JB praat net so vinnig 'n bietjie vir ons vertel hier komende seisoen. Hoe lyk die dinge? Hoe lyk die goed hier in die Kroonstad area? Nou vat ons vandag. JB, hoe lyk dit? Goed jy? Nee, rustig, die dinge hardloop. Daar's hy. Right. Waar begin ons, mielies of sojas? Sojas eerste geplant word, so ons gaan vroeg sojas plant. Sê gou 'n bietjie vir my nê, voor ons by die regte tegniese goeders kom, ons is hierso by Trio. Julle is een van die ondersteuners van die skool, deur die kinders en al die goed, julle is baie betrokke hierso. Verduidelik my net gou hierdie hele makietie wat hulle nou aan die gou het en hoe is julle betrokke by die goed? Ons is maar net op uitstallers as gevolg van die dorp se wen van die dorp van die jaar wen. Die betrokkenheid van ons is ons direk by die proewe betrokke. En dis maar blootstelling vir ons vir die omgewing van dit wat ons doen. En vir wys wat in julle steek. Ja. Nou okay. Ons is in moeilike tye, die goeders is interessant. Niemand weet regtig waar alles heen gaan nie. Verduidelik gou vir my van FS Agri se kant af en in die omgewing. Ja, boere wat jy hierso het in diens, hoe werk jy saam met hulle om hierdie die beste te maak van my kunsmisprogram en dat ek op die einde van die dag, ja wel, die beste opbrengs in al daai goeders kan kry. So, hoe maak jy? Dit gaan maar oor kwaliteit van die produk. Dit gaan oor om meer potloodskerp te maak in die sin van dit wat jy gaan regtig nodig hê in die lande. Ja, en dan gaan het moet gaan oor bemarking van jou product op die einde van die dag om een dierkunsmis, een lodende kunsmis te maak. Die idee sal wees is om eerder minder te plant en het ordentlik te doen, of om meer te plant en dat half te doen as gevolg van die prys. Ek hoor wat jy sê, so om eerder te gaan en te sê, right, my marginale lande, maybe moet ek dalk eerder hulle 'n bietjie laat rus, daai tipe van goeders en my produksiekoste, want ek meen een van die probleme wat ons het is jou bank of jou koöperasie gee net op die einde van die dag vir jou soveel insette en dis maar basies wat jy het om jou te werk. Ja. So jy moet nou kyk hoe sê hulle, jy moet nou daai rand rek laat hy loop so ver as moontlik. Ja, absoluut. Maar kan julle my ook help dan as ek sê okay, hoor hierso my huidige grondstatus en al daai goeders, hoe val dit by my bemestingsprogram in? Kyk, ons het 'n gedeelte wat ons nou bygekry het nie by FS Agri is om die grondontledings en grondanalises as ons betrokke grondpresisieboerdery. Ek dink daar gaan 'n groot rol gespeel word om die regte goed op die regte plekke te sit met die presisieboerdery om nie konvensioneel te boer en te sê maar hier is 'n 5 ton land nie om die potensiaal uit die grond uit te haal en wat van hoekom nie 'n 7 ton daar stroop op dieselfde land nie. Ek dink in daai rigting wat ons beweeg gaan maar oor die presisie boerdery gaan. Ander ding wat ek by jou wil hoor is dit is nou en dis nou vir die hier en die nou, maar jy's nou so 2-3 jaar, hoe lank is jy nou by FS? Ja. Right. So wat is jou ervaring tot dusver en hoe lyk dit? Hoe sien jy die toekoms? Die toekoms, FS Agri, ek dink is in die regte, beweeg in die regte rigting. Ek dink die grootste voordeel van FS Agri is die feit dat ons een prys het op kunsmis. Laat die groot boer, nie laat dit om die toekom nie, maar nie 'n beter prys kry as die jong ookie wat begin te nie, so dat elke ou 'n billike kans het om weg te trek. En dan op dieselfde voete kan boer, om daai jong ou in die mark te kry. En sê vir my, in die Kroonstad area, is dit iets waarmee die ouens nogal goed aanklank gevind het? Dis 'n goeie storie om te verkoop, dis 'n lekker storie op die oor, dis 'n storie wat eintlik veronderstel is om so te wees. En ja, ek dink dit is billik teenoor die boere, veral die kleiner boere. Stem 100% saam met jou. JB, dankie baie en ek weet jy persoonlik ook is baie betrokke by die skool. Baie dankie vir alles wat jy terugploeg in die omgewing in. Ek weet dit word dalk nie elke dag gesê nie, maar ons hoor maar net van al die dinge wat jy doen en regtig baie baie dankie en baie geluk. Thanks. Dankie. Right, so. Dit is JB hierso van FS Agri af, Kroonstad. So maak seker as jy plant hierdie jaar dat hy daar by jou draai kom maak as jy omgewing is en dan gaan hy jou help om die beste uit jou oes uit te trek en soos hy sê FS Agri hulle staan by die boere vir die boere. Tot volgende keer. Groete.